Goeienaand, baie welkom by die Gereformeerde Kerk Ontdekkers se Hemelvaartdiens. Ons skriflesing kom vanaand uit Handelinge 1 van vers 1 tot 11. Mag die Here ons saam wees tot sy eer seën. Kom ons buig ons hoofde saam. Onse Vader in die hemele, ons rig ons harte en ons gedagtes hemelwaarts. Ja, op hom wat aan die regterhand sit, ons Here en ons Koning. Ja, op hom is al ons geloof gerig. In hom is al ons hoop gevestig. Ook in hierdie tyd, in hierdie wêreld, waar ons elke dag leef en beweeg, weet ons Here is Koning. Dankie dat hy in beheer is van alles, ook van ons harte en in ons lewens, dat selfs die hare op ons hoof getel is, soos hy ons geleer het. Maar Here, ons wil in aanbidding voor U stil raak. Ja, vir U verlossing, dat U ons redder is, en dat U bo alles, elkeen van ons se Vader is, terwille van Christus. Ja, as ons U opsoek, dan is dit om van U te leer. Dan is dit om net naby U te kan wees, en dan is dit net dan by U voete te kom sit, om deur U self bemoedig en versterk te word. Daarom bid ons, kom o Gees van God, lei ons in die lig en in die waarheid van U woord. Maak dit stil in elkeen van ons harte. Ja, Here, in U sondes, ons sonde swakheid, dit ken U. Kyk na ons nou net alles en hoor ons gebed in Jesus naam. Amen. Ons skriflesing kom vanaand uit Handelinge 1, ons gaan lees vanaf vers 1. Die eerste berig, Theophilus, het ek geskryf oor alles wat Jesus begin doen en waaroor hy onderrig gegee het, tot die dag dat hy opgeneem is, nadat hy deur die Heilige Gees opdragte gegee het aan die apostels wat hy uitgekies het. Aan hulle het hy, na sy lyding, deur talle tekens getoon dat hy leef, toe hy oor 'n tydperk van 40 dae aan hulle verskyn en met hulle oor die sake van die koninkryk van God gepraat het. Terwyl hy met hulle saam geëet het, het hy hulle beveel, moenie uit Jerusalem weggaan nie, maar bly wag op die Vader se belofte, wat julle van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar oor nie baie dae nie sal julle met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle by mekaar was, het hulle hom gevra, Here, gaan nie in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? Maar hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tye en die spesifieke geleenthede te ken wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle moet my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria, en tot aan die einde van die aarde. Toe hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle toekyk, en 'n wolk het hom uit hulle gesigsveld weggeneem. Terwyl hulle, soos hy weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens 2 mans in wit klere by hulle en vra, Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het. Tot sover ons skriflesing. Ons gaan veral let op hierdie woorde, Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het. Hemelvaart 2025 rig weer ons geloofsoë, ook ons harte, ons gedagtes op Jesus Christus, waar hy aan die regterhand van God, ons hemelse Vader, sit. En dit maak juis Hemelvaart so 'n belangrike fees, want jy sien, dit waarop my oë gerig is, dit waarop my hart gerig is, dit waarna ek elke dag kyk, bepaal later hoe ek gaan dink, hoe ek gaan doen. Een van die reëls van hierdie lewe is, dat ons word soos die mense en die dinge waarna ons elke dag kyk. Ek dink 'n mens sien dit die beste raak onder jong mense.
Hulle kyk na hulle helde, hulle kyk na die sterre van die dag, en later trek hulle net so aan, en het hulle maniertjies van praat, en dinge doen, net soos die helde in hulle lewens. Maar ook ons, die dinge waarna ons kyk op die televisie, die mense na wie ons kyk elke dag, sonder dat ons weet, bepaal laterhand ons eie gedrag, ook ons norme, en ons beginsels, verander, hoe meer ons kyk, na dit wat in die wêreld om ons aangaan. Ja, die slegte nuus en die gebrokenheid van die wêreld, wat daagliks deur die media aan ons gewys word, het ook natuurlike uitwerking op ons harte en ons gedagtes, en kan ons soms hooploos laat voel. Dit kan ons soms in ons harte roer, hoe stikkend hierdie wêreld is, as dit alles waarna ons kyk, elke dag. En met so baie dinge, om na te kyk, wat nie 'n goeie invloed op ons het nie. Kom God juis met hierdie hemelvaart in 2025, kom hy deur sy woord en sy gees, en hy rig ons geloofsoë, ons harte, weer op Christus, wat aan die regterhand, langs hom, in die hemel sit. Ja, waar hy heers, as koning, tot die dag wat hy weer terug gaan kom. En nadat Christus opgestaan het ons gelees, het hy by verskeie geleenthede aan sy disippels verskyn, sodat hulle hom kon sien, en hy het tekens voor hulle gedoen, dat hulle kon werklik sien, dat dit hy is. Ja, by sulke geleenthede het hy hulle ook daarop gewys, dat alles wat met hom gebeur het, en nog met hom gaan gebeur, is die vervulling van God se plan, soos wat die Ou Testamentiese profete dit al eintlik uitgewys het en bekend gemaak het. En hy doen dit juis om God se koninkryk te vestig. So sien ons, dat Christus in die 40 dae voor sy hemelvaart, sy disippels begin voorberei het, vir 'n besondere taak wat op hulle gewag het. Met dit wat hulle self gesien het, ook dit wat hulle self van hom hoor sê het, was hierdie disippels op die punt om oog en oog getuies van ons Here Jesus Christus te word. En so het hy ook aan hulle beloof dat hy die Heilige Gees aan hulle gaan gee, en dat dit juist die Heilige Gees gaan wees, wat hulle gaan leer, wat hulle werklik die insig gaan gee, die wysheid gaan gee, om alles mooi te kan verstaan, wat Christus hulle geleer het, wat met hom gebeur het, en ja, sodat hulle in die volle waarheid van Christus gelei kon word. Ja, so sou Christus later sy gees op hulle uitgestort het, nadat hy vir hulle gesê het, dat hulle in Jerusalem moet bly wag, totdat die gees op hulle uitgestort is. En so, terwyl Christus, sy disippels, deur die Kedrondal na die bopunt van die Olyfberg gestap het, ja, terwyl hy nog steeds besig was om hulle rakende die koninkryk van God te leer, ja, dis toe wat sy disippels, wat ons duidelik in hierdie gedeelte kan optel, nog steeds 'n aardse koning verwag het. Dis wanneer hulle dit waag om te vra, maar Here, is dit nou tyd dat U die koninkryk vir Israel weer gaan oprig? Jy sien, die disippels het nog steeds net om hulle gekyk, in die hier, in die nou, vasgekyk. Die belangrikste vir hulle was nog steeds net hulle eie koninkrykies. Ja, nog steeds was dit vir hulle belangrik dat hulle van die Romeinse regering en die Romeinse juk bevry moet word, en hulle het maar nog soos regte Jode daarvan gedroom en gehoop. En nog steeds het alles vir hulle nog net gegaan oor die hier en die nou. Dit wat hulle kon sien, dit wat hulle kon voel, dit wat hulle kon beleef. En dit wat vir hulle die belangrikste was, hulle eie koninkrykies. Jy sien, wanneer die hier en die nou, die wêreld waarbinne ek bly en waarbinne ek werk, die enigste werklikheid is, waarop ek my oë, my hart rig, sal ek altyd besorg wees oor my eie koninkrykie. Alles waaroor ek dink, alles wat ek sien, alles wat ek doen, wat ek praat, draai dan ook maar net om die hier in die nou. En dan raak ek so maklik deel van 'n dolle gejaag, word ek so maklik deel van om net sukses te bereik en my drome na te jaag. Of
Jy word so maklik platgeslaan en hooploos gelaat deur al die ellende om jou. Of omdat dinge nie uitwerk soos wat jy dit graag wil hê, of soos wat jy dit gedroom het nie. Dit waarop ons harte en gedagtes gerig is, word maklik weerspieël. En dit waaroor ek en jy die meeste van die tyd praat, waaroor ons gesels, veral as ons ontspanne saam met mense verkeer. Ja, waaroor praat ek en jy met die mense met wie ek elke dag te doen kry? Die swak regering, die ou misdaadsyfer, die ellende in ons samelewing, miskien my klein salaris of my pensioen, alles wat volgens my in hierdie lewe verkeerd is, en ja, hierdie dinge is 'n werklikheid, dit raak ons. Maar is dit al waaroor ons as gelowiges kan praat? Is dit al waarvan ons kan getuig? Is dit al waarop ons oë kan lê? Wanneer die disippels nog steeds vasgevang in hulle eie wêreldse koninkrykies na die wolk wat Christus voor hulle oë weggeneem het bly staar, het daar skielik 2 engele verskyn. En die sê toe vir hulle: Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het. Hoor julle wat sê die engele? Galileërs, mense van hierdie wêreld, kyk verder as die hier en die nou. Sien Christus, die koning raak wat nou aan die regterhand van God sit, en rig julle harte en julle gedagtes, julle hoop, julle geloof en julle liefde op hom en op die dag wat hy weer terug gaan kom. Sien julle wat gebeur met hemelvaart? Op grond van Christus se versoening kan sondaarmense deur hulle geloof die hemele oop sien. Kan ons vir Christus sien. Met die sondeval in die paradys het die hemel vir ons toegegaan. Al werklikheid wat ek en jy geken het, is maar die hier en die nou van 'n sondebelaaide stikkende wêreld. Al werklikheid wat ek en jy verdien, was om vir ewig ellende te beleef en om vir ewig in ellende gedompel te word en God se oordeel te beleef. Dis wat ons verdien. Met Christus se hemelvaart gaan daar vir die gelowige 'n nuwe werklikheid oop. Ons kan ook dit sien wat Stefanus gesien het toe die klippe op hom begin reën het. Christus aan die regterhand van die Vader. Ja, hierdie nuwe werklikheid kan alleenlik gesien word wanneer die Heilige Gees ons geloofsoë oopmaak in die lig van die Bybel, dat ons Here en ons koning daar kan sien. As die Heilige Gees ons harte daarvan oortuig. Maar wat is hierdie nuwe werklikheid? Wat is dit wat die Heilige Gees graag aan ons wil wys, wat hy wil hê ons moet sien en nooit ons oë daarvan afhaal nie? Die nuwe werklikheid is Christus, wat sit aan die regterhand van God, wat oor alle mag beskik en wat in beheer is van alles, en dat hy op die punt staan om terug te kom. In hom kry die koninkryk van God gestalte in 'n persoon. As hoof van sy kerk beweeg Christus uit deur sy woord en deur sy gees, en deur die eeue versamel hy vir hom 'n gemeenskap van gelowiges wat skoon gewas is deur sy bloed en wat hom gewillig van harte dien. Ook is hierdie gemeenskap van gelowiges elke dag, elke oomblik in afwagting vir sy terugkoms. Vir die gelowige, vir 'n gemeente, gereformeerde kerkontdekkers, vir die kerk, ons hele roeping, ons hele lewe, ons prediking, wanneer ons praat, wanneer ons iets doen, gebeur in die lig van hierdie groot werklikheid. Christus is koning in die hemel en hy kom terug. Met hemelvaart
2025 kom die Heilige Gees. En hy kom plaas elkeen van ons se aardse werklikheid in die lig van Christus, sy koningskap, sy heerskap en sy terugkoms na hierdie wêreld. In 'n wêreld waar miljoene mense daagliks sterf as gevolg van hongersnood, waar misdaad gepleeg word en onreg iets alledaags is, waar regerings korrup en brutaal is, waar die mens nie meer tyd het vir God en sy woord nie, waar huwelik, waar lewensverwagtings en drome skeefloop, waar siekte en pyn daagliks ervaar word. Dis in so 'n wêreld waar Jesus, die opgestaande Here, se belofte aan ons weer galm in ons ore. Kyk, ek kom gou. Ons moet dit oor en oor hoor, elke dag. Kyk, ek kom gou. En dit beteken nie dat ek en jy met ons koppe in die hemel moet rondloop, asof ons niks met hierdie wêreld te doen het nie. Ons moet nie een kant gaan sit, asof ons nou net sit en wag vir Jesus nie. Hemelvaart herinner ons juis daaraan dat Christus weer na hierdie wêreld gaan terugkeer. Dis hier waar ek met beide voete op die aarde moet staan en waar ek met die goeie nuus van Christus met woord en daad 'n verskil moet maak, sonder om vir een oomblik my hart en my gedagtes van ons Here Jesus Christus af te haal. Ja, elke mens wie se hart en oë deur die Heilige Gees op Christus gerig word, sal 'n getuie wees van die hoogste waarheid. Ons sien dit in die lewens van die disippels na die uitstorting van die Heilige Gees, waar hulle eers besorg was oor hulle eie koninkrykies en gesukkel het om te verstaan, maar wat het alles met hulle gebeur die afgeklompie jare, en veral hierdie laaste 40 dae, wat het aangegaan? As die Heilige Gees uitgestort word, dan verkondig hulle die evangelie, dan is dit dieselfde Petrus wat sê, laat die hele huis van Israel dan verseker weet, dat God hom Here en Christus gemaak het, hierdie Jesus wat julle gekruisig het. Jy sien, wanneer die Gees my hart en my gedagtes net op Christus gerig hou, sal my lewe 'n getuienis word van hom. Ons is lief om van Handelinge 1 vers 8, dat ons getuies moet wees, of van daai bekende groot opdrag, Matteus, wat ons in Matteus 28 kry. Ons is lief om byna daarvan 'n 11de gebod te gaan maak. Ek moet dit doen, sodat ek daarom net iewers by God punte kan kry. Dis nie wat Jesus ons leer nie. Jy sien, wat hierdie gedeelte bedoel is, ons sal nie anders te kan, as om getuies te wees, van dit wat ons sien en waarop ons oë gerig is nie. Ek kan net vertel dit wat ek sien. Dis tog wat 'n getuie is. Dit wat ek sien, daarvan vertel ek. Dit waaroor ons praat en dit wat ons doen, gaan begin vertel. My hele lewe gaan begin daarvan getuig. Van hom, na wie ek die hele tyd sit en kyk. Jesus Christus, my verlosser. So sal ek 'n instrument wees waar die lig van God se koninkryk ook in ander mense se lewens laat inskyn. Mense wat dalk net een werklikheid ken, mense wat die stikkend van hierdie wêreld nog steeds so seer beleef, met hulle kan ek die goeie nuus van Christus deel en ook die groot waarheid van wie Christus nou is. En bidend ook dat die Heilige Gees hulle harte en oë kan rig op Christus. Waar mense in hulle eie sonde vasgevang is, kan ons getuig van die verlossing en die genesing wat daar net in Christus is. Waar mense se verwagtinge en hoop aan skerwe lê, omdat hulle dit vir so lank gevestig het op dit wat oornag verlore kan gaan. Aan hulle kan ons getuig dat Christus in beheer is. In 'n wêreld sonder hoop kan ons getuig dat Christus lewe. Hy is ons lewende hoop. Hy gaan terugkom om alles nuut te maak. Om ons weer volmaak in die teenwoordigheid te bring van ons hemelse Vader, waar hy ons trane gaan afvee. Waar hy ons gaan genees en waar daar geen siekte gaan wees en geen droefheid gaan wees nie. Maar ook moet ons nooit huiwer om te getuig aan diegene wat Christus nie wil erken as koning. Vir hulle
wat leef in hierdie wêreld asof alles maar net gaan oor hier en die nou, ook aan hulle moet ons tydig en ontydig verkondig dat Christus weer terug gaan kom. Maar anders as sy eerste koms waar Christus gekom het, as die offerlam wat geslag moes word, gaan hy terugkeer as die leeu uit die stam van Juda, wat God se oordeel gaan uitvoer oor elkeen wat God se liefde in Christus verwerp en hom nie wil erken as die koning nie. Hier en die nou is nie al waarteen ek en jy hoef vas te kyk nie. Deur sy Gees wil God vanaand opnuut ons harte vestig op Christus. Ja, die hemel het vir ons oopgegaan. En ook ek en jy kan elke dag na ons Here kyk aan die regterhand van ons hemelse Vader. Kragtig aangespoor deur die Gees, kan ons as gelowiges in hierdie wêreld getuig van dit wat ek en jy sien, wat ons weet is die hoogste waarheid. So word elke daad van liefde, elke woord van hoop en bemoediging wat ek aan iemand bring, ja, word dit eintlik die uitroep, die groot verlange van elke gelowige deur al die eeue. Ja, ook ons roep saam met die Gees uit. Kom Here Jesus Christus, kom gou. Mag dit elkeen van ons se hartsverlange, ons getuienis en ons uitroep wees. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dankie. Dankie dat U die evangelie in ons harte kom indruppel. Dat U deur die Gees kom en ons harte daarvan oortuig en ons gedagtes, ons denke, ons geloof vestig op ons Here en ons Verlosser. Ja, Jesus het self eendag met vreugde uitgejubel. Ek dank U, Vader, dat U hierdie dinge bekend gemaak het aan mense soos ons. Ja, wie is ons dat een ons sou dink? Wie van ons kan iets bring sodat U by ons in die skuld kan wees? In U groot genade buig U neer en kom deel U die waarheid van Christus met elkeen van ons. Ja, kom o Gees van God, lê U vinger ook op die sonde, op ons eie harte en in ons eie lewens. Bekeer ons sodat ons waarlik bekeer kan wees. Kan wegstap, kan wegkyk van die dinge waarop ons so maklik ons hoop vestig. Help ons om te draai. Help ons om te sien Jesus Christus, ons Here en ons Koning, aan U regterhand. Ja, Here, op ons eie sal ons dit nooit kan doen nie. Daarom bid ons vir hierdie kragtige werking van U Gees in elkeen van ons harte en lewens. Lei ons as ons van hier af moet gaan, sodat ons getroue getuies kan wees van dit wat ons weet die waarheid is, dit wat ons sien deur die geloofsoog. Ja, vul ons harte met die liefde van Christus, dat ons dit met ander kan deel. Maak ons bakens van hoop, sodat ander na U toe kan kom en U ook kan raak sien. Maar Here, gee vir ons 'n vaste stap in die geloof, dat ons nooit sal terugduins, nooit sal huiwer om te getuig van ons Here nie. Ons dank U vir soveel seëninge. Ons dank U vir soveel goedheid wat ons op hierdie dag kom beleef. Ons dank U vir ons saamwees vanaand, dat ons dit in U naam kan doen met die heerlike belofte van ons Here, dat waar 2 of meer in my naam vergader, daar is Hy self, ook hier in ons midde. Lei ons as ons van hier gaan. Bewaar ons, ook ons broers en susters wat nie vanaand hier is nie, en in besonder hulle wat siek is en swak is in hospitale, maak gesond volgens U wil. Maar Here, ons pleit en ons bid ook vir 'n stikkende wêreld. Daar's soveel nood. Ja, as ons dink hoeveel kleinkindertjies armoede en ellende beleef wat ons gedagtes nie eens ken nie. Soveel mense wat in oorloë vasgevang is, in swak regerings.
Daar's soveel mense wat nie eens kos het vanaand om te eet nie. Hemelse Vader, sien die nood raak, waarin die wêreld verkeer. En Here, hoor ons hart, hoor ons verlange. Kom Here Jesus Christus, kom gou. Ons bid dit net, omdat ons elkeen hier saam bely, Jesus Christus is ons Here en ons Verlosser. Amen.